Nou ek het gister gesê ons is van kleins af is daar net klem gelê op die feite en die realiteite, hierdie fisiese lewe om ons. En daar's nooit die erns van ons onderbewussyn, jou verbeelding aan ons verduidelik nie. Jou verbeelding is die bron van alles. Dit is die belangrikste ding wat ons moet erken en gebruik in ons lewe. Ja, daar is nog steeds feite en realiteite, maar dit kom nou tweede. Dit moet in lyn val met jou verbeelding. Kom ek gee 'n voorbeeld. Jy wil nou gewig verloor, né? Nee? Dan moet jy klaar in jou gedagtes jou prentjie sien van hoe lyk jy as jy gewig verloor het? Wat is hy gewig? Wat is jou eetprogram, jou planne? En dan moet jou lewe, jou feite en realiteite daarvolgens inrig. Jy kan nie nog elke dag 'n hele bak Kentucky eet en Coke drink en te kere gaan, maar jy wil gewig verloor nie. Die feite en die realiteite val in lyn met die verbeelding. Met ander woorde, jy moet 'n afgehandelde droom reeds daarvoor hê. Dan rig jy jou feite en realiteite in.